It's time for the Take a Seat podcast. I'm your host, Kevin Howell. Please take a seat. Good morning, everyone. Welcome to Take a Seat TV. This is Kevin Howell, your host, and welcome to this morning's show. We've got a wonderful entrepreneur joining us this morning, a lady who's built an empire in the medical world and also the aesthetics world. So without further ado, let's welcome Melani Creer. Hello, Melani. Baie dankie vir die geleentheid om vanoggend hier saam met jou te kan wees. Dit is baie lekker op so 'n koue woensdagoggend. Ek hoef nie by die werk te wees nie en ek kan lekker uit my warm sitkamer met jou praat. Ja, en nou ek weet jy's 'n workaholic, so hierdie is nie vir jou iets wat normaal sal wees. Jy's om nou by die huis te sit nie, maar dit klink my dis. Nee, dit is 'n bietjie vir my 'n vreemde gevoel, maar dit is baie lekker. Okay, good. Melani, vir die mense wat jy nie ken nie, kom ons praat gou oor wie is jy en wat doen jy vir 'n lewe? Ek is begin aanvanklik as 'n gewone mediese dokter, maar soos ek met elke entrepreneur gaan, begin jou paadjies naderhand aftap en jy gaan in verskillende rigtings in wat op jou pad gesit word en as jy bereid is om kansse te vat en bietjie uit jou comfort zone te dink, dan gaan jou paadjies af wat jou wonderlike plekke uitbring en dit is dan waar daai magic met jou begin gebeur. Okay. Alright, as ek vir jou moet sê om jouself op te som in 3 woorde, wat sal dit wees? Okay. Definitief ambisieus, ek hou nie daarvan om te misluk nie, en dan baie compassion, ek gee regtig om vir mense, en ja, ek wil 'n verskil maak in ander ouens se lewens, en dit vir hulle beter plek maak. Okay. Hoor, dit is ongewoon vir 'n GP om eintlik soos 'n besigheidsvrou te word. Jy vroeg in jou lewe al besef, jy is 'n entrepreneur, of dit eers later in jou lewe gebeur? Ek weet nog steeds nie wat met my gebeur het nie. Dit is dalk daar, maar ek weet dit nog self nie. Onthou, as jy medies gaan swat, jy is 'n baie tipiese mens wanneer jy in die mediese wêreld begin ingaan. Ons is gewoonlik meer die konservatiewe, jy doen die regte ding op die regte manier. Hulle leer jou glad nie in mediese skool om 'n besigheid te bou of so. Ek onthou toe ek in my eerste praktyk oopmaak en ek land daar, hier sit 'n pasiënt. Ek het nie idee hoe maak ek laers oop? Hoe bil ek hom? Wat moet 'n kort masjien hê? Jy leer daai goed nie. So ja, dit was 'n baie interessante pad. Okay. En dink jy het aan daai entrepreneurial goed geleer by jou ouers of dink jy dis iets wat jy moet aanleer? Dink jy mense word gebore daarmee? Yes, nee, ek dink 'n sekere karaktereienskappe waarmee jy gebore word maak dit vir jou makliker, maar nee, ek was definitief nie met dit gebore nie. Ek het baie by my ouers geleer en hulle was soos in my vroeë jare my eerste mentors wat my gehelp het om in daai manier te begin dink en in myself te glo en pak jou moontlike aan, jy gaan dit net regkry. En dan soos jou pad en jou journey aangaan, word ander amazing mense op jou pad gesit. En hulle laat jou verder ontwikkel en ek dink jy hou nooit op groei nie en jy hou nooit op, daar's nie, jy arrive nie en nou is jy iets nie. Net okay. As ek dink ek's daar, dan word die volgende ding op my pad gesit. Okay. Alright, Melani, in die begin die besigheid begin, hoe het jy die naam gekies? Want of sê gou die naam dis van die oorspronklike besigheid. Ek waar ons begin het, toe ek net uit mediese skool gekom het, ek het my huisdoktersjare in 1997 klaar gemaak en toe het ek, ons het gelukkig nog net 1 jaar gehad daai tyd en toe begin ek vroeg met 'n praktyk in Wapatrand. Okay. Toe het hy nog nie 'n naam gehad nie. Later het hy Wapatrand Mediese Sentrum geword wat nou die groot flagship besigheid van ons is en okay. Dit was maar oor die gebied. Het ons nog gesê Wapatrand Mediese Sentrum. Okay. Alright, en toe hoe van dit af, hoe ontwikkel die volgende besigheid toe? So in 2004-5, toe begin Botox en anti-aging ons land tref en almal begin my skielik oor hierdie weer goeters vra. En dis waar ek begin kyk het, maar wat is hierdie wat jou plooie wegvat en jou laat jonger lyk en beter voel en toe daai geweldige nuwe vurk in my pad begin. En ja, die naam het my baie lank gevat. Ek het nie geweet, ons noem dit mos aesthetics, estetiese medisyne, maar wat moet my naam wees? So ek het deur duisende name gegaan en ek het eintlik my passie of my inspirasie by Steve Jobs gekry. Daai i van aesthetics. Ek het altyd van iPhone gehou. Toe wonder ek maar hoekom noem hy dit kolletjie i, klein lettertjie i, phone.
En toe gaan kyk ek eendag, waar is dit? Behalwe dat internet beteken, het dit ook gegaan oor sy drie woorde, individuality, inspire en inform. En dis die drie goed waarvoor ek sta. Elke mens is uniek, ek hoop ek kan jou inlig, dat jy die regte besluite kan neem, en dan inspireer ek jou om op daai pad voor te gaan. Okay. Nou Melanie, daar buitenkant is het nou vandag baie moeilik om uit te staan as 'n besigheid, want weet, daar is duisende besighede wat soortgelyke goed aan wat doen, wat ek doen, wat jy doen, wat almal doen, het almal begin 'n besigheid deesdae. Hoe maak jy seker dat jy uitstaan bo die res? Wat doen jy anders? Ja, daai, maar ek dink my arme personeel wil nie meer daai meetings met my hou nie, want dis my passies en my kernkor waarvoor ek staan. Daar is vir my glad nie onderhandelbaar integriteit en opregtheid. Okay. Dit kan, dit is ook my mense om my mee omring. En dan ook, jy moet omgee vir mense. Jy kan nie in 'n beroep wees waar jy met mense werk wat nie lekker voel nie, wat hulle kom daarna toe vir 'n rede en nou is jy nog half nie lus om met hulle te werk nie. So, ja. Ek sê ook nie ek het 'n span wat vir my werk nie. Ek het 'n span wat saam met my werk. En ons roei hierdie boot saam. Ons is nie een op ons eie en jy doen jou eie ding nie. Dit is absoluut spanwerk. Ja. Maar dan in jou industrie is dit seker ook moeilik want mense kom daar aan en hulle voel nie goed meeste van die tyd. Kom ons sê hulle is siek. Hulle kom daar aan, hulle voel siek. Maar dan kan jy nie bekostig om iemand te hê daar wat onvriendelik is of nie compassion vir mense te hê nie. So dis ek kan sien is 'n groot fokus seker vir jou in jou praktyk. Ja, nou, ek dink dis absoluut hoe jy Look, dit is 'n besigheid, maar geld, ja, ons almal het geld nodig en ons wil geld maak, maar dis nie my primêre dryfveer nie en dis hoekom ek nie in 'n worsmasjien praktyk besigheid wil inkoop nie. Hoe ek wil uitstaan is as 'n pasiënt daar uitloop en hy sê vir my, "Wow, ek voel al klaar beter, ek het nog nie eens my voorskrif gaan haal nie." Dan weet ek, "Yes, ons hierheen het ons reg getref." Okay. En ons hoor jou kind daar in die agtergrond. Wat is wat? Kan ek die deur vir hom oopmaak? Wat is die Jack Russell se naam? Ek het hom probeer keer. Gee my 1 sekond. I'll be back. Okay. 1 sekond. Winston. Okay. Ek dink tot hulle is bietjie verstom dat ek hier by die huis is. So, hulle kan nie glo hulle kan nie in die huis by my sit nie. Oor as meer as een, ek dog is net een. Nee, dat is Peppa en Winston. Winston is nou Winston Churchill vernoem. En Peppa is maar net Peppa. Okay, vernaam nie. Okay. Oor die Melania, toe jy begin het, baie mense wat begin, wat nou vandag kyk, sal wonder, weet, ek wil 'n besigheid begin, maar hoe doen ek het? Hoe begin ek met befondsing en sulke goed? As jy nou dink aan befondsing van die begin af, hoe het jy dit benader? Want ek meen, nie almal van ons word groot in 'n huis waar daar geld is nie, of 'n pa wat help nie, of hoe dit vir jou begin? Ja, daar is 'n moeilike vraag, en vooral vir die jong entrepreneurs vandag, jy is my hart gaan vir hulle uit. Ek dink het was baie makkeliker, so, toe ek nou nie ander om weg nie, maar so al 25 jaar terug, toe ons met hierdie goed begin het, ek sal dink, moet net nie laat geld en jou droom wat te groot is in jou pad staan, die begin klein, begin uit jou huis uit, begin met saam met iemand wat jy vertrou, wat dieselfde waardes en insig as jy het. En begin net, want as jy begin en jy is op die regte pad en jy is besig met jou passie, is dit dit is daai magic factor wat ek nog nie vir jou kan beskryf nie. Dinge gebeur net. Klippe word uit die pad uitgerol en mense begin jou glo en invest in jou besigheid en voor jy ooit vir jou as jy daar wil, jy dink, ach, ek weet, so kan net weer klein raak. Hierdie is raak nou te groot. Ek is nou op 'n ship, wat ek nie weet in wat se rigting weer nie. Ja, ja, ja. So saam met al die groei kom verantwoordelikheid, dis waarvan jy praat. Jy weet, soos jy groter raak, raak al hoe meer van, kom al hoe meer verantwoordelikhede by. En ek dink seker die grootste verantwoordelikheid is die mense wat jy moet bestuur. Praat bietjie oor, hoe jy ontwikkel in mensbestuur, want dis seker nie iets wat jy aan gedink het toe jy begin het nie. En glad nie. Nou, dit word ook nie in medies vir jou geleer nie. So, lewenskielik sit ek en ek het 'n klomp mense wat na my kyk en hulle wil weet wat's volgende en ek soos, oh my God, ek wil net die pasiënt dokter, maar ek moet julle bestuur en ek moet skielik verlofvorms doen en ek moet nou die poppy app doen en ek moet, dis goed wat, dit is wat ek sê, dis 'n pad en dan gaan heeltyd nuwe uitdagings op jou pad kom en nuwe verantwoordelikhede en nuwe, maar dis lekker, as jy entrepreneur is, is dit die goed wat jou maak, ek raak gou-gou verveeld, so as ek dieselfde week het,
dan begin ek al dink, okay, ek wil ietsie nuuts nou inbring, ek moet nou dinge begin verander, ek moet nou weer excitement create. En ja, dit is, en dis hoe mentorship, dink ek, inkom. En ek het nie net een nie, ek het 'n finansiële raadgewer, ek het 'n human resources raadgewer, ek het mense wat my help hoe om amper life coaching vir die mense te kan doen. Dit is jou span, som wie jy werk, wat begin belangrik raak. Ok. Maar en sê gauw my, jou dagelikse skedule, hoe lyk dit? Net vir ander mense wat daar is, om te meers begin, hoe lyk daar skedule? Hoe begin jou dag? Hoe eindig jou dag? Hoe lyk het dier die dag? Ja. Ok. Ek dink, wanneer jy jou eie besigheid het en jy wil interpreneer, weet jou dag gaan baie vroeg begin. Dis wat jou beplanning vir die dag in is, dis die stilte tyd, die eerste uur in die dag, waar jy net jou gedagtes by mekaar kry, fokus op wat vir my voorlê vandag en wat wil ek bereik vir hierdie dag. Anders gaan jy net ongeorganiseerd binnen in jou dag en gaan en jy gaan onvervuld op die ouwe van die dag daar uitstap. En kyk, my dag is my relatief beplan. Ek het nie veel insette daarin nie. Daar's 'n dagboek en ek het onlangs vir die girls gesê, jy kan nie elke 15 minute met iemand insit nie. Dis te veel. Want ek wil tyd spandeer, ek wil en veral as Kevin daar aankom, dan is my boek agter want ons 15 minute word 45 minute en dan is nog nie eers by die mediese deel uitgekom nie. En okay. En dis wat die werk vir my lekker maak. Dit is nie net jy kom en jy siek, ek wil jou reg dokter nie. Ek wil hoor, ja. Wie is jy? Wat maak jou tik? Wie is die mens wat hier voor my sit? So ek leer elke dag by elke mens. Jou nog in die dag aan, vanmiddag 5 uur, 6 uur, hang af, of hoeveel noodgeval is die dag klaar, dan kom jy huis toe. En dis daar waar ek dink jy moet weer jouself by mekaar kry. Laat jy reg is om weer môre soveel te kan gee. Want jou tempo word leeg. En dis wat ek vir elke entrepreneur wil sê. Kry daai balans. Dit wat vir jou energie teruggee. Jy moet opgeef voor jy eers weer kan gee. Ek verstaan. Ok, nou, jy het nog gesê, jy werk die dag, het word redelik vir jou bepaal jou skedule. So ek is geïnteresseerd, hoe hou jy by die balans tussen werk binnen in jou besigheid, soos wat jy baie keer moet doen, en werk aan jou besigheid, want jy moet die balans heel dit hou. Ja, dis waar ek dink ek baie vriende al verloor het, want baie mense wil met jou kuier en sê, maar kom die naweek, jy werk mos nie. Wanneer ek nie by die werk is nie, dan werk ek. So, ek het op een stadium toe besluit, ek hou woensdag oor. Almal wat my al ken nie, tot die my patiënte waarvoor ek so lief is, hulle sal sê, ja, mense, ons nie woensdag by die werk nie. Ja, ek gaan nie op die golfbaan wees nie. Dis wanneer ek hier sit by my huis en ek werk aan en op my besigheid. Jy moet net tyd maak en dis wat in beplanning baie belangrik is. As jy nie beplan nie, ek sê altyd, if you fail to plan, you plan to fail. En eintlik het ek daai ding lang terug geleer toe ek nog baie geduik het. Plan your dive and dive your plan. So jy moet plan. Dit kom altyd by my plan uit. Okay. So jy moet beplan. Okay. En met al die beplanning, wat sal jy sê is die grootste prestasie vir jou so ver in die 25 jaar wat jy al aan die gang is? Is 25 jaar, nee? Meer as 25 jaar. Ja, maar nie die getal is. weet jy, ja, ek dink waar ek nou is, ek het die mees ongelooflikste span. Ons is nou omtrent so 14 mense saam in die praktyk en daai groep mense wat ek by mekaar kon kry en daai samehorigheid en dis my amper soos op 'n boot en almal roei saam. Niemand roei teen mekaar nie. Weet jy, almal sien uit om werk toe te kom. Ons is soos 'n familie en ek dink, ja, dit is van my grootste prestasie, om daai wonderlike klomp mense by mekaar te kom sit en hulle te inspireer en hulle te motiveer en dit maak my tik. Ok. Alright, en in terme van met jou daaglikse frustrasie en stres wat jy moet hanteer, het jy enige maniere ontwikkel oor die jare wat jy nou nog gebruik om die stres en frustrasie te hanteer in besigheid? Ja, ek het eintlik twee groot maniere. Die een, en ek lag al vir my patiënte, as hulle maar nie kry nie, as hulle was jy alweer in die wildtuin. So, wanneer my stres nie helemaal te veel word, en ek sê net, yes, ek moet bietjie time-out vat. Time-out is vir my in die wildtuin. En die ander deel is, hulle raak nogal, hulle dink is weer, want ek gaan vinger alleen. Maar dit is die tyd wat ek net met myself spandeer. Ek klim ek hier in my kar, ek ry af, ek boek my in hierdie boskamp in, en is net ek vir 4 dae. En ek vat my boeke saam, en ek vat my
goed wat ek aan wil werk, en weet jy, as ek daar terugkom, het ek sommer weer krag vir baie. En my ander groot passie is my hardloop. Ek was so graag 2 jaar terug my 10de komrits gedoen het, en ek was so gereed. Ja, en 'n week voor die hele story, gaan ons in lockdown in, en ek kan hom nie doen nie. So, ja, daar is nog 'n droom, wat ek geloof. Okay. Alright, so die 10de een is op pad, dis wat, dis die volgende. Okay. Het jy daarom aanhou draf hierdie jaar na, in met COVID, of het jy... Nee, nou vraag nie. Ons allemaal vram oorgewig, en ons sikkel, en ons is onfix, en ons moun, en nee, maar nee, ons gaan nou weer begin. Okay. Lani, nou, jy het gesê, as jy wil net toe gaan, dan vat jy boeke saam. Wat sê jy sê, is die boek wat jou die meeste beïnvloed het oor die jare? Eindelijk 3. Okay. My hele eerste kontak met die besigheidswereld, want toe was ek dink 4-25, en ek het net die praktijk begin, wat ek nie weet, ek weet nie nog hoe daar arme ding dit oorleef, weet jy, want ek het alles in die boek verkeerd gedoen. En toe het baie goeie vriend daai tyd vir my 'n boek in my hand gedruk, wat als baie van julle ken, ek het dit glad nie geken nie, Rich Dad Poor Dad. En ek dacht, wat sê die boek hierdie? Ja, en ek het hom begin lees, en het was net vir my 'n awakening moment, en dis wat ek besef het, daar's meer in die wereld, en toe het ek baie in hierdie boeke begin ingaan. My volgende een wat vir my, ek nou nog baie van my beginsels op baseer, is Stephen Covey se 7 Habits of Highly Effective People, wat ek gaan lees, elke mens moet daai boek lees, en my derde een was die Outliers van Malcolm Gladwell, wat ek besef het, jy word eers 'n mentor, 'n master, wat jy het ook al wil noem, wanneer jy 10.000 ure, nee, dit vat jou 10 jaar, na 10 jaar, is jy eers 'n outlier, wat jy op daai punt van curve lê, wat jy, nou weet jy waarvan jy praat, en dis hoe ek, yes, inspiratie uitgeput het om, ek soek hulle, daai outliers, en ek wil met hulle tyd spandeer, want binnen 'n uur of 2, kan ek 10 jaar se ondervinding by hulle, in 'n nutshell kry, en weet jy, dit versnel my net, in my volgende besluitnemings, in my journey, in my besigheid, en ja, daar is een wereld daar buiten wat amazing is. Ja. Wie Milan, net jy praat van die 10.000 ure, die 10.000 ure is so belangrik, en dis waar oor Tyker CTV eindelijk gaan, is ons soek mense wat tenminste 10.000 ure al het, om dit te kan deel met ander mense, maar ek het interessante story rondom daar ding, my pa is al jare in besigheid, en hy het altijd my gesê, vir 10 jaar om, it takes 10 years to be an overnight success, was altijd sy story. En toe ek met 10 jaar kom, toe sê ek, Dad, I'm not successful yet, toe sê hy, I meant 20 years. en toen was ek nog 10 jaar aan nou, so ek het die ding nou extend na 20.000 ure toe, maar ja, dis waar, na 10.000 ure, dan dink ek, is jy 'n meester met wat jy doen. Maar ja, die manier hoe jy mense kies, jou span, jy het gepraat hoe belangrik jou span is, en hoe jy hulle inspireer en met hulle praat oor wat jy wil hê, wat in die ware systeem wees, en hoe moet hulle functioneer. Hoe kies jy mense? Hoe, as jy nou begin met mense interview en hulle kom daar aan, hoe besluit jy, hierdie is die persoon vir my? Daai, as jy my ken, en my span wat my so goed ken, is een van my mees stressvolste weke, wanneer ek 'n nuwe mens in daai familie van my met inbring, want rarig, ek het nie werknemers nie, ek het team members, sorry Peppa, daar kom sy nou, sy wil deel van die show wees, maar hulle moet dieselfde waardesysteem as ek het, en dit beteken, ek soek op regte mense, ek soek passievolle mense, ek soek mense met integriteit, ek sê altyd vir hulle, as hulle daar voor my sit, ek gee nie om wat jou CV sê nie, wat jou kwalifikasie sê nie, ek kan jou enig iets leer, maar ek kan nie daai core beginsels, kan ek nie vir jou leer nie, dit moet in jou wees, jy moet daai mens wees, en dan gaan jy inpas, en jy gaan, yes, jy gaan the ride of your life in daai praktyk, daar is nooit oomblik, waar daar nie opwinding, en grappies, en kyk, ek stretch hulle moet baie snaakse goed in daai praktyk doen, maar en hou ons dop, vrijdag gaan ons allemaal sokkie dag hou, allemaal moet hulle sokkies aanwerk, en ons soek nog die foto van hoe ons dit vir mental health maan, wil ons bemarking daarop doen, en so ja, het is lekker, geniet my werk. So het gaan vir jou rarig oor karakter meer as wat jy weet. Ja, die skills, jy moet nou jou basisse goed kan doen, maar ek sal vir enig iets leer wat ek moet, ek sê op die kursus is hier wat jy moet, maar jy moet die waardes en die karakter eigenskappe hê. Ja,
Nalin, as jy moet sê, 'n formule vir 'n entrepreneur wat nou begin, wat dink jy is die formule van 'n suksesvolle entrepreneur? Is daar vir jou so iets, as jy 'n paar goed kan noem, wat bygedra tot jou sukses? Ja, ek het gisteraand bietjie, toe ek nou weet, want jy het my baie min briefing gegee, ek het nie actually geweet wat se vrae jy my gevra, ek het nie moontlik waar gaan ek praat nie. En toe vind ek uit, okay, ons gaan oor entrepreneurskap praat. Nou lank terug, of selfs nou nog, entrepreneur, ek het myself nog nie so gesien nie, want entrepreneur het ek altyd gedog, dis die Richard Bransons en dis die high flyers. Maar ek wil dit maklik maak, want dit is my so moeilike onderwerp en hoe draai jy dit aan mense oor? Nou, omdat Comrades een van my passies is, gaan ek dit amper vir jou aan die hand van my eerste Comrades verduidelik. Nou, waar het vir my begin? Eerste moet daar 'n passie, 'n doelwit, iets wat jou maak tik, want anders gaan jy nie die pad kan volhou nie. En dis waar daai aand toe ek besluit het, maar nou gaan ek my eerste Comrades hardloop. So daar's jou passie, jou doel wat jy hom gestel. Maar nou is dit daar, nou kan jy nie meer terugdraai nie. Jy het daai besluit geneem. Nou kom die beplanning. Jy kan nie net induik en jy het nie 'n idee waar dit gaan nie. So toe ek volgende met daai outliers gaan praat, die ouens wat al hulle Comrades gedoen het, wat al daar deur is, wat vir my kan sê, maar hoe werk dit, hoe beplan jy dit? Jy dis nie net, jy daar gaan op en daar hardloop jy nie. Toe ek baie dinge gehoor, jy moet 1000 kilometer van Januarie tot Junie op jou voete hê, jy moet dan spoedwerk begin doen, jy moet wil te gaan hardloop, jy moet goed in sekere tye hardloop, jy moet 'n opbouwfase, dit is 'n wereld wat my opgaan het. So dan, as jy jou doelwit het, gaan doen jou navorsing, gaan praat met die mense wat al daar deur is, die mense wat het al suksesvol gedoen het, kry inligting. Dan as jy daai inligting het, kom jy harde werk. 'N entrepreneur klink soos hierdie magic factor. Dis nie 'n magic factor nie, die magic factor is harde werk. Ek het in die oggende 4:00 dit reën, dis koud, dit, jy gaan hardloop, want jy weet hoekom jy dit doen. Ek het op my kas deur Nike se slogan geplak. Don't think, just do it. Maar staan ek op en dink ek, oh, dis te koud, ek gaan te dit, ek is te koud. Melanie moet nie dink nie, hardloop. En so, moet nie dink nie, jy weet wat jou plan is, jy weet wat jy wil uitkom, nou moet jy dit doen. Jy moet, dis harde bene kou. Dan gaan jy deur daai hele proses. Ok, so nou het jy die harde werk ingesit. Dan daag jy op. En jy staan op daai wetlyn waar jy begin en jy bewe van bangheid. Want jy weet nie wat vandag vir jou gaan wag nie. En al is jy hoe prepared, jy gaan nog steeds bang wees. Maar moenie laat dit jou laat opgee nie. Jy gaan dit doen. Jy het die werk ingesit. Jou doelwit is daar. Hou jou oop die doelwit. Dan doen jy jou reis en geniet dit. Ek sê ek altyd, moenie so hard werk dat jy vergeet om daai reis, daai journey te geniet nie. Weet jy, nou gaan oomblikke kom. Ek was 2 keer in die bus. Ek klim op daai bus op 70 km, dan sê ek, ek kan nie meer nie. Ek gaan opgee. Hulle wil so kruis op jou bors trek. Toe sê met daai pen by my kom sê ek merk jou, sê ek, ek klim uit die bus uit. Dis weer die bus. O, regtig. Hardloop jy weer. Jy huil, jou tonels bloei. Dis verskriklik, maar weet jy wat? Dis die volgende beginsel. Moenie opgee nie. Byt vas. Daar's 'n poort om jou. Vra hulle om jou te help. Tap energie by die mense om jou. Kom by die wenstreep uit, want eers is lekker. As jy daai doelwit gedoen het en jy kom daaraan en jy het dit. Ag. En dis die raad wat ek vir hulle gaan wil gee. Kry jou doelwit, kry jou passie. Sit jou oë op dit, kry jou mentors wat jou gaan help. En dan is jy op daai pad, moenie uitklim nie. Hou aan, hou net aan. Ons is daar mekaar te ondersteun en jy gaan daar uitkom. En as jy daar uitkom, gaan jy volgende een beplan. Want 'n entrepreneur gee nooit op nie. So as jou een projek klaar is, het jy al so 3 ander oplei. Ek onthou my arme ma, toe sy nog geleef het, het sy altyd aan bel ek haar sê, "Ma, sit jy?" Maar sy sê vir my, "Ag nee. Wat gaan ons nou weer doen?" 'N nuwe idee op pad. 'N volgende idee. Hoe klink dit? En ja, ek dink entrepreneurs kan berekende risiko's vat, maar onthou, nie alle risk-takers of is entrepreneurs nie. So maak jou besluit ingelig en kry raad, maar moenie bang wees nie. Ek sê altyd is soos 'n voeltjie. Ek dink 'n arme baba voel sit in sy nes. Hy weet nie of hy kan vlieg nie, maar een oggend sê sy maf hom, "Nou moet jy vlieg." En sy skop hom uit. En weet jy, hy kan vlieg. Dan vlieg hy. Ja. En ek dink dis waar ons mense ook moet wees. Ja. Moenie bang wees nie. Jy het goed gesê daar wat vir my staan is, een is passie en dan die ander een is die
die geleenthede wat opkom binnen daai stroom van passies. So kom ons praat gou oor daai geleenthede. Hoe kies jy geleenthede? Hoe identifiseer jy geleenthede? Want ek meen, jy kan baie goed doen. Daar's 10,000 goed elke dag wat mens kan doen, maar hoe identifiseer jy iets wat pas by wie jy is? Ja, daai, ja, dis my baie moeilike ding. Ek het amper 20 jaar met seibels begin boer, want dit het op my pad gekom en ek het 'n passie vir diere en ek dink dit hier is die ding en ek gaan sommer nou 'n seibelplaas maak en ek en dalk in hindsight sou dit nou nie die regte besluit gewees het nie, maar dan het ek ook toe ek in daai eenmanspraktyk ook baie jare terug, dit was ek en een ontvangsdame, maar ek het in my hart net gevoel ek's gefrustreerd. Hier's meer, ek wil meer doen en ek dink dit resoneer binne in jou, as jou hart vir jou sê, hierdie is vir my reg, hierdie maak vir my sin, daar is daai iets in jou, wat net vir jou sê, wag, hierdie voel nie vir my reg nie, en dis my ander ding, when in doubt, don't, so, as jy regtig twyfel, wag, gaan doen eers jou navolging, maar as daai ietsie vir jou sê, hierdie is dit, dis wat ek wil doen, yes. Kijk, jy voel steeds stres, dit, ek het aandal nie gelewe, ek dink, oma, hoe, wat het ek nou gedoen, ek weet nie of ek recht ding genoeg nie, maar as jou hart dit vir jou sê, ek glo ons passie en ons purpose is binnen ons elke een, en dit gaan op ons pad gesit word, en die mense gaan op ons pad gesit word, wat ons gaan lei in die richting, jy weet, dis een nou doen. Ja. Manie, nou is interessant nie daarvan praat, want op die Take a Seat Academy is dit wat ons doen, een van die goed wat ons daar doen is, probeer uitkom by wat is die persoon se passie in die lewe, en hoe omskep ons dit in 'n werk of 'n besigheid wat hy dan kan meer suksesvol raak. En een van die goed wat ek daar sê is, dit is die plek waar, eerstens waar die magic gebeur, jy het net gepraat van waar die magic gebeur, mense wonder, hoe het jy dit reg gekry wat jy gedoen het, en baie entrepreneurs, as hulle eerlik is met hulle self, weet self nie hoe die hel het alles by mekaar gekom nie, so wat jy net gesê het. En so, dis een ding is, daar gebeur snaakse goed of bonatuurlike goed wat jy nie kan verduidelik nie. Die tweede ding is, dis regtig die plek waar jy al jou talente maximiseer. Jy gebruik alles wat jy gekry het as Godgegewe talente. Sal jy dit beskryf as passie vir jouself ook, waar jy al jou talente gebruik het en elke ding wat jy aangepak het? Ja, yes, dis baie belangrik wat jy nou daar sê, nie? Want ek dink, as jy daai talente passie, purpose, wat jy het ook al wil noem, wat binnen in jou gesit is, as al daai magic factors by mekaar kom, dis wanneer die magic gebeur. Ek het al gesien, as ek verskriklik sukkel om iets reg te kry, en dis my straf, en ek wil dit nie doen nie, dan is dit nie wat ek opgelyn is om te doen nie. Wanneer die goed net vanself begin gebeur, en soos jy nou net gesê, dan sit ek by myself en dink party maal, hoe het hierdie nou net gebeur? Dit was nie ek nie. Dan weet ek, it was meant to be, en dan is jy op jou pad, maar ek het nooit net, ek weet nie, ek het nooit net geweet, ek het net geweet, ek is mal oor mense, ek wil mense van kleins af net help, ek wil hulle laat beter voel, ja, want ek nou later, hulle is my nog kan mooier laat lyk ook, toet alles my baie mooi by mekaar begin inpas, maar hierdie is nie een voorspelbare pad nie, dit ontwikkel, dit, en dis wat ek sê, moet jy nie self in die boksie sit en sê, dis ek, en dis wat ek net wees ook, vir ontwikkeling, vir groei, vir, en moet nie die geleenthede, wat elke dag, dis ook om ek so excited is om werk toe te gaan, elke pasiënt is vir my een potentiële leidraad, hulle kom met iets daar aan per ty keer, wat ek oor een vraag gehad het, oor gewonder het, en skielik sê hy vir my iets, of ietsie wat ek moet om jou help, en daar gaan vir my een lig aan, en sê, wow, maar dit is ook my concern, en daar is my, wow, Oké, Melanie, ek gaan gou 'n advertensiebreek vat en ons gaan terugkom en praat oor entrepreneurskap en hoe jy meet of jy op die regte ding is. Ons kom nou terug. Want to accelerate your life? Start by finding your purpose. Purpose has become somewhat of a cliché, but in recent years, research has shown that purpose is a tool that can be used to enjoy the abundant life. Yes, you too can become wealthy and live a meaningful life. We have developed an action-packed 6 weeks online course that takes you through 6 critical steps to start taking massive action towards your abundant life. Go to www.takeaseat.tv and click on Academy. Get ready to accelerate. Right, Melanie, so sê vir my, as jy nou besluit het op 'n ding te doen, jy het seker al 'n paar keer in jou lewe goed begin. Wanneer stop mens? Wanneer gee jy op? Wanneer weet jy nou moet ek stop? Hierdie kan nie verder gaan nie. Het jy was al ooit in so'n situasie en hoe dink jy maak mens daai besluit?
besluit. Dus en dit is een bietjie waar ek dink sekere karaktereienskappe nie of goed of sleg wees. Ek haat dit om op te gee. Dis vir my soos as ek moet alles gedoen het. Ek moet elke laaste resort gebruik het. Ek moet my teen 'n muur vasloop wat ek nou net nie meer weet nie. Maar nee, ek het nooit opgegee nie, want ek wil nie. Ek wil nie iets anders opgee nie. So nee, alles moet werk. Wel, potentieel het jy alles gekies in jou passiestroom en dis hoekom jy weet dit sal werk. Ek dink is wanneer mens iets kyk, soos alhoewel jy het gepraat van die sables, dis ook eintlik 'n passie van jou. Dis ook diere, jy sou seker daar ook suksesvol gewees. Ek weet jy het jy die plaas begin of nie? Nee, want toe was ek 25 en dit was so duur, so ek moes daar opgee want ek kon nie die geld by mekaar kry nie. So dis nog nie, okay, ek gaan net nie kan koop nie, maar eendag. Okay. Alright, en wie sal jy sê, Melanie, as 'n entrepreneur, wie daar buite kyk jy na op en sê, yes man, ek kan nogal aspire na dit, ek kyk op na so 'n persoon. Entrepreneur wat jy dink 'n goeie voorbeeld is vir jou. Ek dink ek gaan vir my volgende antwoord hou. Actually, jy. Oh. Want ek het jou al lank en ons praat baie en ek hou van jou manier van dink, jou besigheidsidees, jou waardesisteme, jou kyk, daar's nie meer vir my, ek wil nie nou noodwendig 'n dokter kyk en sê ek wil so 'n dokter wees nie, want dit is net my werk. Ek wil mense inspireer, ek wil mense motiveer, ek wil hulle dit die beste wat hulle kan wees, wil ek hulle probeer uitkry. En so ek kry op hierdie stadium my mentorskap eintlik uit boeke uit. Al hierdie boeke wat ek nou met jou oor gepraat het, dis waar ek lees en waar ek probeer, ja, en ook wanneer mense op my pad kom, elke dag kry ek iemand wat vir my ietsie sê, wat net nog 'n druppeltjie in daai kannetjie van my is. Ek dink in die begin, wanneer jy baie jonk is, dan moet jy vir jou 1 of 2 of 3 baie spesifieke entrepreneurs, wat jou kan ophef en jou op jou pad kan sit en jou besigheid kan suksesvol maak. Maar ek dink as jy later daar kom, dan begin dit baie fyn raak. Dis nie meer een mens nie. Okay. En as jy iemand moet kies in ons geskiedenis, 'n persoon wat vir jou uitstaan, ek dink jy het een van jou honderde vernoem na wat sê Winston Churchill, is dit iemand wat vir jou uitstaan as 'n leier? Ja, op 'n manier, maar eintlik my grootste idool in my hele lewe, vandat ek seker 7 jaar oud was Lady Diana. Ek het net altyd van haar hele fighting spirit, haar manier, sy het nooit opgegee nie. Ek dink hoe meer ek van haar uitvind en al die nuwe episode wat op die TV kom, ek mis nooit een nie. Ek wil alles van haar weet en ek wil nee, sy was absoluut vir my inspirasie. Okay. Dis seker hoekom die anti-aging so groot ding in jou lewe geraak het ook. Jy hou van sulke mooi ikone. Ek hou van mooi ikone, maar weet jy wat? Dit moenie net buite mooi wees nie. Dit as die binne ook mooi is, kan die straalie buite dit uit en dan kan ek net vir jou die final klein goetertjies opsit. En dis hoekom ek ook nou waar my medies begin het en toe dit nou die estetiese medisyne geraak. My laaste nuwe deel wat ek bygesit het is funksionele of ons noem dit integrative medisyne. Nou, dit help nie jou buitekant lyk like, mooi en gesond en goed, maar jou binnekant en nou bedoel ek nie sielkundig nie, jou hoe jou liggaam funksioneer in al hierdie toksiese omgewings waarin ons deesdae is met ons kosse wat nie meer op standaard is nie, ons aanvullings wat nie op standaard is nie. En dis waar ek nou begin het met ek wil jou funksionele deel van jou liggaam ook op sy beste deel kry. En ja, al my dele van my besigheid begin net so mooi inslot, amper soos 'n legkaart wat net by mekaar begin inpas. Ja, so 'n ou kom na jou toe vir een ding en hy stap uit met 'n klomp ander antwoorde wat hy nie gedink het hy gaan kry nie. Ja, en ek dink dis wat die mense ook opgewonde maak as hulle daarin loop en hulle vir my sê, "Maar hoor hier, jy's nie 'n gewone dokter nie. Dis altyd vir die lekkerste. Ek wil nie 'n gewone dokter wat net pilletjies voorskryf en die quick fix en nee, dit maak my glad nie meer opgewonde nie. Ek wil meer doen." Okay. Nou jy praat baie oor hoeveel jy doen en hoeveel jy gedoen kry deur die dag. Hoe bly jy so produktief? Wat se meganismes het jy in plek dat jy so baie goed gedoen kry? Ek meen dit is 2 of 3 idees wat jy heeltyd dryf, besighede wat jy aan die gang moet hou, mense wat jy moet bestuur. Hoe doen jy al daai goed? Wat se metodes gebruik jy om dit alles uit te kom? Ja, ek dink stap 1 is en dit wil ek vir elke intermediër sê,
moet nie vergeet om na jouself te kyk nie, nee. Dit is Stephen Covey's sewende beginsel. Sharpen the saw. So moet nie daai deeltjie wie jy is, want ons verloor onsself partykeer. En ek het op 'n stadium myself heeltemal verloor, want jy raak soos 'n hamster wat net op 'n wiel hardloop en daar's nie en dit vir jou belangrik raak. Bly net agter. Jy begin nie, ek het op 'n stadium nie met my hardloop gedoen nie, ek het nie met my honde gaan stap nie, ek het nie met wildtuin toe gegaan nie, want dit is net ek moet werk, ek moet net voor bly. En nee, prioritiseer. Jy moet 'n balans kry tussen jou lewe en jou werkslewe. So as jy jou gesond hou en gevul hou, kan jy soveel meer vir ander mense gee. Dan weer die span. Die span is my ontsettend belangrik. Ek kan dit nie sonder daai awesome team vir my doen nie. En ek wil net vinnig hulle name sê. Ja. Amelia, sy is die registered nurse, noem ons haar, die sister daar by ons werk. Dan is daar Nelies, sy is my somatoloog en ook my finansiële administreerder, Jani. Sy doen al my debiteure, al my billings, al my, dis sy is ook 'n verskriklike belangrike deel. Dan Lucy, van wie ons binnenkort gaan afskeid neem, hulle gaan Amerika toe trek, so, ja, dit is nou weer waar ek met die onderhoude en die goeders moet begin, sy is ook een van my baie belangrike mense. En dan Maria, sy doen alles, van, dat sy skoon maak, maar sy doen ook die support, sy, elke pasiënt ken haar, sy wil net koffies aandra, sy wil hulle beter voel, sy wil net treat en care, en, maar elke een daar binne, dra hierdie selfe passie en visie en missie en al die goeders wat ons van weet, en dan my dokters, sonder wie ek ook nie kan klaarkom nie, my Elise, Jutta, Christa, Elzaan, selfe type dokters met soveel passie, hulle is meer as net gewone dokters. Kom kyk wat doen ons daar, julle gaan verstom wees. So met my span, ek kyk na myself, en dan, ja, beplanning. Jy moet beplan, ek het in die begin nie beplan nie, en ek het net heeltyd my volgeboek, en dan raak ek heeltemal uit beheer uit, so nou het ek tyd oopgemaak om te sê, dis wat my beplanning doen, want onthou wat ons gesê het, if you fail to plan, you plan to fail, so dis belangrik. Ok. Hoor jy nou, iets wat jy net ook genoem het, ek wil bietjie meer in diepte in dit ingaan, is dat jy probeer baie hard werk aan julle kultuur, hoe die mense met kliënte werk, kliënte diens, al daai goed. Watse metodes gebruik jy om heeltyd jou mense skerp te hou rondom daai ding? Want julle is besig, as mens daar instap, kan jy sien, daar is 'n klomp goed aan die gang, en mens kan baie maklik vergeet dat daar 'n mens sit aan die agterkant van daai prosedure. Hoe hou jy almal so vriendelik, of dreig jy hulle, of wat doen jy? Maar soms dreig ek ook, maar nee, ons probeer het met positieve enforcement doen. Soms dreig positief. Nee, ons het baie aande en aksies en funksies wat ons teambuilding doen. Ek glo as jy mekaar ken en jylle verstaan mekaar. Kyk, daar is net een man, maar die res is allemaal vrouwmense. So, dis moeilik om so 'n klomp estrogeen in 'n plek te manage, maar as jy allemaal se passies, swaar kryse, dit waarom jylle sukkel verstaan, en jy gee om vir daai mens wat langs jou sit, dan is jy ook meer, jy sal meer dit begryp as een bietjie na jou hap, en jy ooreageer nie, en so die mense daar is rarig lief vir mekaar, hulle gee om vir mekaar, ons hou gin aande, ons hou spa daar, ons hou braaivleis sommer daar agter in die parkeerarea van die praktyk, ons doen interessante goed saam, so dit word soos 'n familie, en elkeen gee rarig om vir mekaar daar, en ja, ons het ook vergaderings wat bietjie meer amptelik is, waar ons weer die waardesisteem net verskerp en dit onder aandag bring, en ek dink hulle ken daai lys al uit hulle kop uit, as ek hom uithaal, as hulle nie ons weet waarop staan. As ek maar doen dit net, so, ja, nee, hulle doen hulle beste. Ok. Lani, ek het hier die vraag wat ek altyd nog teruggehou het, en ek wil nog altyd vir 'n dokter hierdie vraag vra oor hulle praktyk, en ek dink jy het 'n goeie antwoord, so ek gaan jou vra, in jare terug in my studies het ek 'n vak gehad operations management, en het gegaan oor een van die moeilikste omgewings om te bestuur, is 'n dokterspraktyk, en dit gaan oor die skedulering van kliënte, want ek is 'n kliënt, hoor ek moet 10 uur daar wees, ek kom 10 uur daar aan, en in meeste praktyke sit ek vir 15 of 30 minute en wag vir my afspraak. Nou, ons as die pasiënte verstaan nie altyd dit nie, want ons dink, maar jy het my geboek vir 10 uur, nou moet ek my tyd
tyd kry en ons verstaan nie hoe dinamies is die kliënte wat by julle is, want dit kan langer of korter vat wat afhangende van die prosedure. Maar julle doen dit ook baie goed. Hoe hanteer jy daai operasionele nagmerrie van skedulering? Jy som het so mooi op. Dit is 'n operasionele nagmerrie. En as ek partykeer dit sarkasties antwoord, dan sê ek jy ons noem dit die wagkamer, want dis hoe jy moet wag. Maar nee, daai het ek nog nie vir jou daai magical antwoord nie. Kyk, eerste, dis waar jou ontvangspersoneel vir my verskriklik belangrik is. Hulle probeer regtig hulle beste en die mense kan baie lelik en baie mislik met hulle wees. En ek verstaan dat jy voel nie lekker as jy daar omkom. Jy voel siek, jy het nou goed, nou moet jy nog 20 minute wag op. Maar ek dink, as het in jou gekommunikeer word, jy verstaan, daar was nou net 'n krisis voor jou, ons moet bietjie wag, kan ons weer bietjie koffie ingooi. Dis waar daai soft issues, dink ek, belangrik is. Moenie die ou net daar laat sit, en hy het nie 'n idee wat gaan aan nie. So, dis wat in daai lysie, daai ding wat ons, meetings wat ons hou, sê vir die patiënt, jammer, ons het bietjie agter geraak, of bietjie bel die ou net ten minste voor die tyd en sê vir hom, jy gaan 'n bietjie wag vir jy bietjie later inkom. Okay, maar dis nou die kommunikasie. Ja. Ons het nou ons afsprake, jy maak het nie meer elke 15 minute, want dokters is geneig, jy is so agter die mense wil so graag 'n afspraak hê, nou prop jy hulle in. Maar dit werk nie, want ek kan jou nie in 15 minute sien nie. Daar is partykeer moeilike goed wat ons moet uitsorteer. So, en dan, boop dit, kom die kind wat nou met 'n cricketbal in die kop getref is, of die een wat sy vinger deurgesny het, of die, daar gaan jou dag. So, nou is dit die planning, skuif hulle uit, kommunikeer aan hulle, so ag pasiënte wees asseblief geduldig, ons wil julle nie as prins laat wag nie, en ons doen ons beste om dit reg te skeduleer. Ja. Maar ek dink ook, maar ek dink ook, dit is seker maar daai agtergrond van as jy die compassion het vir mense, as jy regtig 'n gevoel het vir mense, dan gaan jy hulle reg hanteer. Ek dink jy dryf die agtergrond, jy dryf eintlik die kultuur van compassion en dit het dan die, kom sommer die neuweffek van, met mense ken in die saak, reg kommunikeer. I mean, ek onthou spesifiek wat jy sê van die teeder, ek dink altyd dis so lekker ding daar by julle as jy daar sit en iemand bied vir jou tee aan, dit maak of dit jou dag maak en die hele dag is jy besig om vir ander mense te gee en as jy daar kom dan kry jy half iets terug verniet, so en daai tipe goed wat 'n verskil maak in jou praktyk. Praktyk. So, ja, dis daai goedjies wat ek sal omstem. Maar Joris, ons moeilik om alle daai balle in die lucht te hou, maar ons gaan bly streef en probeer en groei en nuwe maniere inkry en ja. Okay. Hoorie, Melanie, sê gou vir my, jy het net gepraat van jy het baie idees, jy het jou ma gebel en sê ma, hoorie, ek het 'n nuwe idee en dan daai ding begin ontwikkel. Was daar enige van die idees wat jy al gevorm het in die verlede waar jy gedink het, jy's, ek gaan dit nie doen nie en nou is jy spyt daaroor? Miskien lank terug, toe ek klaar geswat het, toe wou ek gaan spesialiseer het in plastiese chirurgie en verder gaan het, en toe het ek het nooit gedoen nie, want na daai 7-8 jaar, dis ek nou al die 4-25, toe ek nie meer lus om nog te swat nie. Al my mense van hoërskool het al begin trou, hulle het besighede gehad, hulle het begin geld maak, ek is nog student. Toe het ek nie verder gaan studeer nie, ek het daar gestop. En ja, soms kan ek nou miskien spyt wees en dink, yes, ek wens ek het dit gedoen, en dan was ek nou 'n plastiese chirurg, maar weer eens glo ek ook, omdat daai pad nie vir my oopgegaan het nie, en dit nie gebeur het nie, dit is nie wat ek moes doen nie, want anders het ek nou mense gesien, en ek het hulle een keer gesien, en hulle was weg, en ek het nooit weer 'n verhouding met hulle gebou nie. Wat my gelukkig maak in my praktyk is, ek ken almal, weet jy, as pasiënte wat ek het hulle babas gevang, en nou word ek nou hulle troues toe uitgenooi, en dis daai pad wat vir my, dit is wat vir my sin maak in die lewe, en het lekker maak, en ek wil het eintlik nie anders sê nie. Okay. So daar is vir Claire Roodman, die beste en mees awesomeste dokter in die wêreld, so dis obviously een van jou kliënte, die vir haar ken nie, en dan is vir... Ek ken haar baie goed, en sy is een van my beste pasiënte. En dan Wilma en Nick Olivier, man, jy gee absoluut baie om vir jou pasiënte. Dankie, julle waardeer dit. En dan is hierso my vrou wat dit vir jou sê. Dit is my baie hartseer deel nog daai. Laat my beste pasiënte trek, so versiek wees toe, maar julle gaan nog steeds my pasiënte bly. Absoluut. En vrienden, en mentors, en alles. Ja, absoluut.
Alright, so Melanie sê vir my, in jou besigheid, in die besigheidswêreld vandag, soos jy nou vorentoe beweeg met jou besigheid, watter goed haal jou uit jou comfort zone uit nog steeds? Wat se goed wat jou gebeur, haal jy nog steeds uit daai? Om hier te sit en met jou te praat. Okay, maar dan gaan ek jou elke maand nooi dat jy gewoon kan raak aan hierdie ding. Ja, nee, ek gaan nooit gewoon raak nie. Weet, uit my comfort seat. Ek dink tyd, om uit my comfort seat uit, om daar nooit genoeg tyd is nie. En vir my, wat 'n baie belangrike deel is, is om aan te hou swat. Mense, en my mense lag of my, sê hulle, oorie, wat sal webinar gaan jy nou alweer doen? Wat sal kursus het jy nou alweer voor ingeskryf? Ek het net 'n absolute honger en, ja, kom sê maar weer passie, om net my kennis te bly verskerp. Weet jy, hierdie wêreld beweeg so vinnig, vir al my resyne, en jy kan nie voorbly nie, so ek moet gereeld sit, en nuwe inligting kry, en nuwe navorsing doen, en ek wil net nie eendag 'n typiese ou dokter raak, en ek skryf net vir voorskrifte, en ek weet nie meer eintlik wat die buite aangaan nie, en ek behandel jou verkeerd, en dit sal my, yes, dit sal vir my uit my comfort zone haal. Ja. So vir entrepreneurs sal jy sê, is 'n goeie ding om nooit te op te leer nie. Al het jy klaar jou graad, en jy dink jy is nou significant, jy sal sê, hou aan swat elke jaar, doen meer kursusse, leer meer goed elke jaar. Ja, jy gaan stagneer, en dis kom ek so baie daarvan hou, dit is nie 'n destination, jy kom nie daar aan nie, ek is nie nou ook as hier, nou is ek hier, en dis nou maar wat dit is nie. Joch, daar is so baie wat nog steeds gebeur, en ontwikkel, en jy moet baie bly, en, maar dis harde werk, jy moet baie bly, heel tyd op die cutting edge bly. Ja. So Melanie, hoe dink jy het entrepreneurskap jou beter mens gemaakt? Hoe het jou karakter verander as mens? Ek dink ek het my meer selfversekerd gemaak. Ek was op skool onthou, wanneer jy gaan weer die swat, as jy die typiese nerd op skool, jy sit heel dag met jou brille en jy swat en jy is maar daai aparte eenkant enetjie en jy glo nie altyd in jouself nie, want jy's nou maar net jy is die akademiese een. En skielik het ek begin sê, maar wow, ek kan mense begin mentor, ek kan 'n besigheid op die been bring, ek doen goed wat ek nooit gedoen het nie, en dit werk, en dit maak 'n verskil in ander mense se lewens, en ja, vandag het ons 'n andere hub daar, waar 20 mense se lewens is deel van daai praktyk, en dit is wat hulle maak diek, en so ek het 'n verskil in ander mense se lewens begin maak, en in my eie lewe, en yes, nee, ek wil ek nooit ander kies, dit was maar in my. Okay. Melanie, wat was die grootste opoffering wat jy gemaakt het in jou lewe tot nou toe met entrepreneurskap? Want obviously is daar is goed wat mens moet opoffer. Altyd 'n prys. Ek sou sê, maar ek is nie spyt daaroor nie, maar ek het 'n familielewe en kinders en, want ek was so gefokus toe ek op 24, 25 my praktyk begin het, ek het net nooit aan kinders gedink nie en 'n familie nie en ek het net gewerk en ek wou net hierdie skip seil en ja, nou sou ek waar ek is en ek het nie kind of kraai nie en ja, so miskien het daai 200 daar agter jou. Dis nou my kinders, en hulle is my alles, en ek love hulle, en ja, en miskien sal ek eendag spyt wees oor daai deeltjie wat ek nie gehad het nie, maar ek het soveel ander goed gekry, en soveel gegroei, en ek dink, dit is hoekom my journey was hierdie een, en dit is hoe dit vir my uitgewerk is, en ek sê altyd, moenie regret sê nie, besluit reg, neem jou besluit, doen dit, en moet nooit terugkyk en sê, nou is ek spyt nie. Ok. Dis nie 'n goeie ding. Ok. Melanie, as jy kan sê, wat sal jy sê was die moeilikste tyd in besigheid vir jou, vanaf jy begin het? Okay, die moeilikste, en ek dink baie entrepreneurs gaan nie mee sukkel, is om van daai eenmansaak na daai groter saak, ek weet nie wat jy dit noem nie, wat jy uit begin brei. Want ewe skielik, dit was maklik, dit net ek en my ontvangstame was, ja, dit was klein, dit was manageable, jy kon alles, en toe skielik, toe skuif ons en ons begin, daar's fisioterapeute, en daar's dietkundiges, en daar's somatoloog, en daar's 5 dokters, en 5, 6, 7 staflede, en joh, dit raak groot, en dan partykeer dink jy, ek wil eerder weer klein gaan, ek wil net dit maklik hê, ek wil dit bestuurbaar en manageable, maar moenie dan weer teruggaan hê, kry dan die hulp en die mentors in, en
gaan dan nog een groter level toe. Moet nie terugdraai nie. Daar was vir my moeilikste, dit was vir my frightening. Toe ek waarskynlik sien, ek moet na al hierdie mense kyk en ek moet hulle allemaal bestuur en ek moet hulle allemaal, ek kan nie vou nie, want dan vou soveel mense saam met my en hulle is afhanklik van hierdie besigheid en hierdie moet werk. Daar is nie ander alternatief nie. Ja. Lonnie, nou, watse planne het jy vir die twee besighede? Nee, wel, as ek nou meer op pad nog, wat is jou visie vorentoe vir al die besighede? Ek dink konstante groei en om op daai besighede te bly. Ek wil net nie nou kom pasiënte, kom ons sê, dis my baie verskriklik. Dan kom hulle by my aan en sê, "Haai, ons is by ons ander dokter gewees. Sy praktyk lyk nog presies soos 10 jaar terug." Nou as jy vir my gaan sê Melanie, ek was hier, alles is dieselfde as 10 jaar terug. Dan gaan ek begin skrik. Ek wil elke jaar, ek wil reinvent. Ek wil nog nie vir jou sê hoe nie, of wat nie, of, maar as jy nou aankom, jy sê, wow, dis glad nie meer dieselfde nie. Dit het nie goed bygekom, hierdie is anders, hierdie is beter. Vind uit wat kan beter wees, en wat kan jy verander, en groter maak, en beter maak, en lekkerder maak vir die patiënte, en anders. Ek sê, moenie, yes, ek wil net nie weet, dit moet precies dieselfde wees. As al die ander plekke nie, dit moet anders wees. Ja, so jou idee van groei en vergroot alles, is nie noodwendig meer takke nie, dit is eindelijk maar gaan oor, dit wat ek doen, wil ek beter doen elke jaar, en mooier doen, en netjieser, en weet, vernieuwing elke jaar, dis hoe jy dit sien. Ek was al toe ons nou oor geleenthede gepraat het, daar was geleenthede waar ek genader is, waar ek moes plekke, praktyke op ander plekke, en meer, maar, weet jy, ek weet nie, dit voel vir my soos 'n jack of all trades en master of none. Ek kan nie, ek sukkel net om hierdie een plek awesome te maak en magical te maak. En ek kan seker nog mense op ander plekke en nee, maar ek wil dit waar ek nou is, wil ek, en dis besig genoeg en daar is genoeg werk vir my daar en dan raak het 'n besigheid en ek wil nooit die my persoonlike aanslag en my persoonlike omgee en dit wat ek vir die mense wil doen, daar wegvat en het raak 'n besigheid nie. Ja, maak sin. Nee, ek wil, dit is nie my pad vorentoe. Ok. Melanie, hoe belangrik is die plek waar jy is? Hoe belangrik is Pretoria vir jou en dat jy hier gevestig is? Ons net al gepraat van, dat jy gehoor, mense wil hê jy moet trek, en my vrou spesifiek. Maar, hoe belangrik is 'n stad vir jou, waar jy gesetel is? Vir besigheid is dit vir my baie belangrik, maar as jy my as mens baie goed ken, ek is nie een stadsmens nie, ek is een bosmens, ek is een plaasmens, ek wil eintlik net in my plakkies en my kortbroek en my, ek wil nie make-up op en my haar met sommer net nie kan hoef te wees nie, en ek wil net wees, maar ek is nie nou daar nie, maar vir besigheid wil ek hier in die stad wees, want dis wat baie dinge gebeur, hier is baie geleenthede, hier is groei, en ja, ek doen al 25 jaar, stap ek een pad met my mense, ja, hulle is soos my familie, ek wil nie op 'n ander plek begin, ek wil hier wees, en ek gaan nie bly. Hou van dit. Maar nou, my laaste vraag vir die dag, ons daar uitgekom, by die laaste vraag. Jeppie! Sê vir my, as jy een boek moet skryf, oor jou lewe, wat sal die titel wees van die boek? Ek dink, my slogan, dat ek vir my aesthetics besigheid gekies het, to add a touch of magic. As ek net elke dag vir elke mens 'n bietjie magic in sy lewe kan sit, het ek my purpose gedoen. Ok. So hier daai magic gesprek, as jy in jou purpose is, dan is daar magic. Dan is daar magic. Okay. Ja, dan maak jy 'n verskil en daai mense stap al uit en ek hoop hulle kan daai magic gaan deel weer op 'n ander plek. En dan doen ons wat ons hier moes doen as mense. Ja. Great. Melanie, hoorie, baie dankie vir jou tyd vandag. Ek weet, is altyd moeilik om 'n uur te vat uit die entrepreneurs se wêreld uit, maar ek was baie lekker om jou te gesels. Ek ken jou al 'n rukkie en ek het vandag nog steeds goed by jou geleer, so baie dankie vir jou tyd. Ek waardeer dit en dankie aan jou span wat jou toegelaat het om hier te wees en alles al jou laste gevat het vir die uur. Ons hoop om vandag weer met jou te gesels. Ag, Kevin, dankie vir jou. Jy het 'n groot verskil in my lewe ook gemaak en dit is 'n voorreg om met jou te praat, want elke keer as ek met jou praat, kry ek soveel nuwe idees en inspirasie en jy motiveer my en jy is een van die awesomeste gesinne wat ek in 'n baie lang tyd ontmoet het. Ek wil julle magic kom ontmoet. Ek het dit doen nie met 3 kinders, 4 dien wat op pad is en 'n trek en 'n besigheid en maar ek weet jy het 'n awesome vrou. En ek dink, elke man is 'n awesome vrou.
Ja, ek het al gehoor agter elke suksesvolle man is 'n verbaasde vrou, maar ek sal daai in 'n vat met. Ag, en ek waardeer, baie dankie. Dankie Melanie, jy moet 'n lekker dag verder hê. Alraai. Bye bye. Bye.